Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Maandagoggend, en ek sê vir julle baie dankie dat julle die tyd neem om hierdie gebed te ontvang. Aan God alle eer, lof en heerlikheid vir die voorreg om hierdie week saam met elkeen van julle te begin. Ek glo en vertrou julle is uitgerus vir hierdie week en reg vir alles wat voorlê. Maar kom ons beklink dit met 'n gebed. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom in U lieflike naam. Vader, baie dankie dat ek vir my boetie en sissa kan bid. Liewe Here, dankie dat U vir ons deur hierdie naweek gedra het. Liewe Here, dankie dat U ons veilig gehou het. Dankie vir U hand oor ons. En dankie dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te kan betree en ook so die week wat voorlê. Vader, dankie dat U ook oor ons gewaak het deur laasnag. Baie dankie, Here. Vader, ek bid, sal U asseblief my boetie en sissa vandag wat by die werk is, seën vir hulle met 'n suksesvolle dag. Mag U goedheid en guns sigbaar wees in hulle lewe. Ek bid dat hulle gevul sal wees met wysheid en met insig om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee. Vader, mag hulle die goeie najaag. Mag hulle oop wees, Vader, vir nuwe idees, vir nuwe perspektief. Ek bid in Jesus naam dat U hulle sal vul met moed en met positiwiteit in U kosbare naam. Vir my boetie en sissa wat by die huis is, bid ek, Here, dat U vir hulle sal seën met 'n goeie dag. Ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, liewe Here, dat dit geseën sal wees. Mag hulle in alles wat hulle gaan doen vandag, U kan verheerlik. En Vader, al is dit iets kleins wat hulle doen, liewe Here, dat hulle nog steeds weet, dit wat hulle doen, maak hulle 'n verskil. En mag hulle nooit, maar nooit in hulle self twyfel of minderwaardig voel omdat hulle by die huis is nie. Maak hulle asseblief doof vir enige negatiewe opmerkings, aanmerkings en stemme wat hulle laat minderwaardig voel in Jesus naam. Vader, vir elke boetie en sissa wat nou kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek vir goeie rus. Ek bid dat hulle kalmte sal beleef, rustigheid sal ervaar wanneer hulle slaap, sodat hulle uitgerus en verfris sal wees vir die volgende skof wat voorlê. Vader, soos elke week, dra ek my boetie en sissa nie op wat verjaar. Dankie dat U hulle deur nog 'n jaar gedra het. Dankie dat U hulle gespaar het, sodat hulle nog 'n verjaarsdag kan vier. Ek bid vir die nuwe jaar wat voorlê, dat hierdie jaar vol goedheid en guns sal wees. Mag deurbrake plaasvind, mag deure oopgemaak word, mag hulle drome waarkom in Jesus Christus naam. Vir huwelike wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek en ek sê dankie Here, dat U hulle ook deur nog 'n jaar gedra het, dat U hand oor hulle huwelik was en ten spyte van storms het U hulle nog steeds deurgedra en staan hulle nog steeds sterk. Daarvoor loof en prys ons U. Here, ek bid vir die nuwe jaar wat voorlê, dat hierdie jaar 'n jaar sal wees waar hulle net sterker en sterker as 'n eenheid groei, waar die respek en die liefde vir mekaar net sal bly groei en groei in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief Here, dit bid ek alles gelowiglik in die kosbare naam van Koning Jesus. Dankie Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.